Goeiemiddag kampreneurs, groet jullie hier vanaf Dubai. Ek het julle gesê, ek gaan vir julle paar kampwenke weggee die, oor die loop van die naweek. Een van hulle is hierdie fantastische trolley. De Campmaster maak hom, hy is by enige kampwinkel beskikbaar. Jy gooi jou kombersie in, jy pak jou koeler, jy laai jou kind en dan gaat ons swembad toe. Kampie groete, goed gaan!